Ek sê baie welkom aan allemaal bij ons Sondag Pinkster uitsending. Ons gaan vanochtend hierdie hele reeks afsluit met een boodskap uit Openbaring 20 vers 1 tot 10. En dan wil ons in besonder gaan kyk wat troos en versekering dit vir ons as gelowiges bied. Ek aanvaar ook dat allemaal dit vooraf gelees het. Kom ons word dan stil voor die Here. Ontslaan ons oë op naar die bergen. Waar zal ons hulp vandaan komen? Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en aarde gemaakt het, wat trouw blijft tot in eeuwigheid en nooit die werken van zijn handen laat vaar nie. Amen. Geliefd is genade vir julle en vrede van God onze Vader en die Here Jesus Christus door die krachtvolle werk van die Heilige Geest. Ons gaan dan soos in een gewone eredienst ook een loflied saam sing, of u dit nou in die hart saam neerie of hart uitsing, kom ons loof die Here met die oorwinningslied. Van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Loof om, prijs om, halleluja. Altijd zal blij staan, hij beschermt elke mens wat in geloof naar hom toe gaan. Hij is ons skuiling, hij is ons wapen, hij het die vijand reeds verslaan. Hij is die rots wat eeuwig staan. Loof om, prijs om, halleluja. Syne slaan op dromme en kom dans voor Godse oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Kom ons word stil in gebed. Here onze God, baie dankie, dat al kan ons nie fysisk by mekaar teenwoordig is nie, dat ons geestelik
toch saam mag wees, en dan ook nog in u teenwoordigheid. Ons wil vanmorgen kom om u te aanbid as die Heere van ons leven, die Koning van die Konings, die Almachtige God wat troon in die majesteit, ja, wat daar op die troon sit, soos ons daarvan lees in Openbaring 4. Ons belei, U is die enigste ware God. U is ons Heiland en Verlosser. U is die Herder wat ons elke dag verzorgt en op die rechte pad lei. Heere, ons wil voor U stil word en vra, dat U ons ook nou deur die woord sal voed en sal seën, dat U alles sal wegneem in ons levens wat scheiding wil maak tussen U en ons, dat ons U stem helder en duidelijk mag hoor, dat ons ook vandag die troos mag ervaar wat U deur die boek Openbaring aan ons wil bring. Ek ken die moeilike omstandighede waarin ons ons bevind. Wil U ons bewus maak van U liefde en U teenwoordigheid, U beskerming en genade en seën? Maak dit daarom nou stil in ons harte en maak ons harte ontvanklik vir U woord. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Geliefdes, Openbaring 20 se eerste 10 verse handel oor die 1000 jaar waarin die Satan in die onderaardse diepte gegooi en daar toegesluit word. Maar om Openbaring in geheel te verstaan, moet ons een paar dinge oor die Bybel en dan ook oor Openbaring reg verstaan. Die Bybel is nie een geskiedenisboek wat alle gebeurtenisse kronologies vir ons vertel soos dit gebeur het nie. Die Heere gebruik die Bybel en grepe net uit die geskiedenis om hom aan ons bekend te stel en ons te help om te verstaan waar oor ons verhouding met hom gaan. Openbaring het beslis ook nie 'n kronologiese volgorde waar dinge in 'n logiese orde aan ons verduidelik word nie. Openbaring gee ons ook maar net kykies van sekere gebeurtenisse wat sal plaasvind, natuurlik vanaf Jesus se hemelvaart tot en met die wederkoms. Maar om dinge dan te beklemtoon, word dieselfde gebeure dikwels net vanuit 'n ander hoek aan ons beskryf. Om dit maklik te verduidelik, kan ons dink aan 'n diamant wat in 58 vlakke geslyp is. Dis een diamant, maar elke keer as jy dit net 'n bietjie draai, dan lyk dit anders. Maar dit bly dieselfde diamant. En so beskryf Openbaring ook vir ons dikwels, gebeur telkens net vanuit 'n ander hoek. Dan is dit ook baie belangrik om te besef dat die Bybel uit verskillende literatuursoorte bestaan en dat ons alles nie op dieselfde manier kan verstaan of interpreteer nie. Daar is die verhalende geskiedkundige gedeeltes wat 'n mens kan verstaan, letterlik soos dit geskryf word. Dan is daar gedigte soos in die psalms en die mens verstaan tog nie 'n gedig en prosa of geskiedenis op dieselfde manier nie. Ons kry die profesieë, die evangelies, die briewe van Paulus aan die verskillende gemeentes en persone. Maar dan is daar ook die apokaliptiese gedeeltes in die Bybel wat net oor Openbaring en Daniël handel en 'n paar hoofstukke uit Esegiël. Die Heere gebruik dit op 'n ander manier om dinge aan ons te verstaan. En hierdie apokaliptiese gedeeltes maak hoofsaaklik gebruik van visioene soos in Openbaring wat Johannes sien en beleef asof dit 'n werklikheid is en dan in opdrag van die Heere dit aan ons opgeskryf het. En natuurlik maak dit baie van simboliek gebruik. Daarom kan ons nie alles letterlik verstaan nie. Dan moet ons ook altyd alles in konteks sien. Die Bybel praat nie in verse met ons nie. Die oorspronklike geskrif het nie eers verse of hoofstukke gehad nie.
ons maak die fout om dikwijls verskillende verse te kies en aan mekaar te reig om ander van ons eie siening of mening te oortuig. Maar dis verkeerd. Dis inderdaad Bybel misbruik. En ons mag dit nie doen nie. Daarom moet ons doodgewoon net gaan kyk in elke boek, in elke gedeelte, wat sê die Here regtig? En met hierdie agtergrond kan ons nou na hoofstuk 20 gaan kyk. Ons wil net vir 'n oomblik teruggaan. Na die uitgiet van die sewende bak met die Here se oordeel oor die goddeloses, gaan Openbaring eintlik terug in tyd en dan beskryf dit in hoofstuk 17 die oordeel oor die sedelose vrou wat simbolies na die goddeloses verwys, in hoofstuk 18 die oordeel oor Babylon, die sedelose stad waar die goddeloses gewoon het. Dan spring die gebeure in hoofstuk 19 na die visioen oor die vreugde in die hemel oor die regverdige oordeel van die Here en dan word die bruilof van die lam beskryf. Dan keer dit weer terug in die tyd na die ruiter op die wit perd wat na Jesus se wederkoms verwys en ons vertel wat met die eindoordeel met die dier uit die see, naamlik die antichrist en die vals profeet, gebeur en hoe hulle lewend in die vuurpoel in die hel gegooi word. Nou sonder om vooropgestelde idees in die kop te hê, vee dit uit. En dan kyk ons na die betekenis van hierdie 1000 jaar waarin die bose in die onderaardse toegesluit word. Vers 1 tot 3 beskryf dit so prachtig as dit sê, toe het ek, dis natuurlijk Johannes, 'n engel uit die hemel sien kom met die sleutels van die onderaardse diepte en met 'n groot ketting in sy hand. Hy het die draak, die slang van ouds, wat die duivel en die Satan is gegryp, en om 1000 jaar vastgebind. Hy het om in die onderaardse diepte gegooi, dit toegesluit en dit bokant om verseel, so dat hy nie meer die nasies kon verlei, voordat die 1000 jaar om is nie. Daarna moet hy 'n klein rukkie losgeraak word. Liefdes, ons moet baie duidelik onderskei tussen wat hierdie visioen vir ons meedeel, teenoor die finale eindoordeel, waar Openbaring 20 vers 10 eers vir ons sê dat die Satan in die poel van vuur met die eindoordeel gegooi word. Openbaring vertel ons reeds oor die Satan in Openbaring 12, hoe daar oorlog in die hemel gevoer is tussen Michael en sy engele en die Satan en sy gevalle engele, hoe hy uit die hemel gegooi is en op die aarde beland het, hoe hy op die aarde sy aanslag voer teen die vrou, die kerk van Jesus, dan teen Jesus self as die kind wat gebore moes word om ons te red, en dan teen die vrou se nakomelinge wat die gelowiges in daardie tyd en tot en met vandag simbolies voorstel. Maar ons lees ook hoe hy telkens die aftog moes blaas. Maar dan weet ons op die hoogtepunt met Jesus' sterwe aan die kruis, hoe Jesus hom verslaan. Nie op die slagveld nie, maar op die slagplek. En dit is waarna hierdie gedeelte in Openbaring verwys, waar die duivel gebind word. Natuurlik verdwyn die Satan nie heeltemal van die toneel af nie. Hy gee sy mag oor aan die antichrist. Die antichrist deel die mag met die vals profeet, wat selfs wonderwerke kon doen om mense te mislei, om uiteindelik maar die antichrist en die Satan te aanbid, eerder as vir Jesus. En dan na hierdie bepaalde tyd wat God hom gebind het, word hy vrygelaat. Maar die doel daarvoor gaan ons eers 'n bietjie later na kyk. Want hier vind nou weer 'n ander onderbreking plaas met 'n visioen vanaf vers 4. Ons lees daar, toe het ek, dis Johannes, die troone gesien van die siele van die mense wat onthoof is, omdat hulle aan die getuienis van Jesus en die woord van God vastgehou het. Hulle het op troone gaan sit
En aan hulle is die bevoegdheid gegee deur die Here om as regters op te tree. Dit is hulle wat nie die dier in sy beeld aanbid het nie en nie die merk op die voorkop en die hand aanvaar het nie. Hulle het lewend geword en saam met Christus 1000 jaar lang regeer. Werklik 'n baie interessante gedeelte. Dis ook hierdie gedeelte wat die mense wat glo in die wegraping en die 1000-jarige aardse vrederyk dan gebruik om hulle mening aan ons of ons te oortuig van hulle mening. Geliefdes, maar kon dit wees dat die Here niks vir ons wou sê met hierdie gedeelte voor 1820 toe hulle met hulle teorieë gekom het nie, want dis doodgewoon teorieë en nie wat die Bybel sê nie. Die Bybel sê Johannes sien 'n nuwe visioen in die hemel. Dieselfde tydperk waarin die 1000 jaar die Satan nou gebind is. En in hierdie visioen sien hy die siele van die martelare in die hemel, want onthoof is weens hulle geloof. En hulle kry die bevoegdheid om saam met Christus te regeer. Wat is die bedoeling of mening van hierdie gedeelte? U onthou dat tussen die oopmaak van die 6de en 7de seël daar 'n onderbreking was, dat die Here 'n engel opdrag gegee het om eers sy kinders, die gelowiges, te merk met sy seël dat hulle aan die Here behoort en as waarborg dat God se oordeel nie teen hulle gerig is nie. Dit gebeur ook by die blaas van die 6de en 7de trompette onderbreking waar die tempel afgemeet word met dieselfde bedoeling dat die gelowiges deur die Here bewaar word en dat sy oordeel nie teen hulle gerig is nie. Maar dan as ons kom by die uitgiet van die oordeelsbakke, ontbreek hierdie gedeelte, hierdie onderbreking met 'n baie bepaalde doel. En dit is om die finaliteit van die eindoordeel te beklemtoon. Maar inderdaad bly die beloftes van die Here self nog geldig. Hier kry ons 'n derde versekering in Openbaring 20 dat die ewige lewe vir ons bestem is. Soos Johannes in sy evangelie ook in hoofstuk 10 gesê het dat niemand ons ooit uit die hand van die Here kan ruk nie. En dis die bedoeling van hierdie gedeelte. Dit gaan beslis nie oor 'n wegraping en 'n 1000-jarige vrederyk op aarde nie. Hierdie toneel, hierdie visioen speel af in die hemel. Ons mag nie verkeerde afleidings daaruit maak nie. Ons word deur hierdie visioen verseker van die Here se trou. En dan draai die diamant as te ware weer, kry ons 'n nuwe beeld, 'n nuwe visioen vanaf vers 7. En ons lees daar: wanneer die 1000 jaar om is, dan sal die Satan uit sy gevangenskap losgelaat word. Dis wonderlik om daarop te let dat hy nie ontsnap het nie. Hy het nie die mag en gesag om te kon loskom nie. Hy word deur die Here beheer en hy word toegelaat om losgelaat te word. Die doel daarvoor is die finale oordeel oor die Satan. En mag ek dit nou maar sê, die arme drommel dink foutiewelik dat hy nog 'n geleentheid kry in sy aanslag teen die mensdom. En hy wen selfs 'n poging aan en hy maak die goddeloses bymekaar en omsingel die geliefde stad en die gelowiges. Hy maak inderdaad reg vir die laaste aanslag waarin hy glo hy die Here gaan oorwin vir die slag van Armageddon. Maar nou word die woorde van Openbaring 10 vers 5 tot 7 waar en gaan dit in vervulling toe die engel wat op met sy voete op die land en die see gestaan het met 'n eed aflê. Daar is nie meer tyd oor nie. En dan beskryf vers 9 tot 10 die finale oordeel oor die Satan. Toe daar vuur van die hemel afgekom en hulle verteer.
Die duivel wat hulle verlei het, is in die poel van vuur en swaal gegooi, daar waar die dier en die vals profeet ook is. Hulle sal dag en nacht gepeinig word tot in alle ewigheid. Die slag van Armageddon vind nie plaas nie, hy het gereed gemaakt, maar die oorwinning is deur die Here behaal. Te laat het dit geword, nou ook vir die godelooses, om hulle saak met die Here reg te maak. Geliefdes, maar die blye nuus vandag is, dat vir ons wat nou na hierdie boodskap luister, daar nog tyd is. En vandag kom die Here met 'n uitnodiging, in Openbaring 3 vers 20, en hy sê vir jou, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom die feestmaal hou en hy saam met my. Maar let op hoe die Here jou ook respekteer. Hy skop nie die deur oop nie. Hy gaan nie net inkom nie. Hy klop en hy wag vir jou om te reageer. En dis nou die tyd om te besluit, om te reageer. En ons moenie dat hierdie geleentheid by ons verbygaan nie. Kom ons reageer, kom ons aanvaar Jesus as verlosser en gee ons lewe aan hom oor, ook die volle beheer oor ons lewe, sodat Openbaring se uitnodiging en versekering in hoofstuk 1 vers 3 ook vir elkeen van ons 'n waarheid mag word, waar die Here sê, geseend is die een wat die woorde van hierdie profesie lees, en die mense wat dit hoor, en wat ter harte neem, wat daarin geskrywe staan, want die eindtyd is naby. Ek wil by u pleit, om nie net na hierdie boodskap te luister nie, maar ter harte te neem, en die uitnodiging van die Here te aanvaar, want môre is ons tyd dalk ook verby. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons wil baie dankie sê vir die kosbare woord en die besondere boek Openbaring, waarin u deur visioene met ons praat en vir ons sê en verduidelik wat ons te wagte kan wees, ook in die tyd waarin ons vandag leef. Dankie dat u 3 maal vir ons verseker dat u oordeel nie teen ons gerig is nie, maar teen die bose en die goddeloses, dat u ons gemerk het as u eiendom, en ook deur hierdie besondere gedeelte wil verduidelik hoe u die duivel gebind het deur u eie kruisiging en opstanding, en dat die hemel vir ons wat end uit volhard ook 'n besliste sekerheid is. Ons gee aan u al die eer daarvoor, want net u kan ons verlossing bewerk. En dankie dat u steeds vandag nog ons uitnooi en nie u rug op ons gedraai het nie, ten spyte van die feit dat ons ook ver afgedwaal het. Wil u ons harte vandag aanraak, dat ons die klop kan hoor, dat ons ter harte sal neem wat u sê en die uitnodiging sal aanvaar, dat ons saak met u sal uitmaak, dat ons u kinders mag wees, dat hierdie versekering ook vir ons waar mag word, en gee ons dan die genade om end uit te volhard, totdat u ons kom haal die dag met die wederkoms. Here, ons bid ook vir ons land, vir ons volksleiers, vir u kerk. Wil u ons in hierdie moeilike tyd met die virus ook bewaar, en vir ons ook leiding gee oor u wil, ook oor die oopmaak van eredienste. Laat ons toch altyd ook onthou dat die kerk nie die gebou is nie, maar dat u ons juist nou uit die gebou uitgejaag het deur die virus, dat ons kerk tussen die wêreld en tussen die godelooses kan wees, om vir hulle te wys wat het beteken om aan u te behoort, en wat troos en versekering ons van u ontvang deur die woord. Help vir ons om reg te lewe voor u oë, en seën ons in hierdie moeilike tyd.
Ons vra dit alles in Jesus naam en met die vergifnis van ons sonde. Amen. Ons gaan nou weer eens of luister of saam sing lied 308. En as u keuse gemaak het, dan kan u uit die hart uit sing en vir die Here sê, neem my lewe, hier is ek. Neem my lewe, laat het hier. U gewy, wees meer en meer. Laat my hart gedurig juig en van dankbaarheid getuig. Neem my hande, maak ons sterk. Dienstbare, u goeie weg. Neem my voete, skoei al hier, met bereidheid tot u eer. Neem my stem en laat my sing, aan u Heere houde brand. Laat my mond die boodskap dra, hul sal vind wat na u vra. Neem my goud en silver hier, niks nou my eie meer. Al my kennis en verstaan, wat in my woord, rug my wil, gevoel en daar, altyd na die wyse raad. Neem my lewe, laat het hier, u gewy, wees meer en meer. Laat my hart gedurig juig, liefdes, ek wil almal uitnooi, want dalk vra het oor openbaring, dat hy dit aan my of Dominee Roof sal rig, ons sal dit op een manier beantwoord, en ook deur WhatsApp, of op een manier by u uitkry, maar ek verwys u ook na my boek, Openbaring, die troostbrief van die Here aan sy kerk. Dit kost R350, dit is by Vier Ankers, by Sasselburg Centraalse Kerkkantore beskikbaar, of by myself. U kan maar net vir ons kontak. Ek wil baie dankie sê vir elkeen wat getrou was in hierdie Pinkstertyd. Dis my gebed dat dit vir julle allemaal tot seën sal wees, en weer eens baie dankie vir die voorreg wat ek gehad het om die woord van die Here aan u te bedien. Ontvang dan nou die seën van die Here en gaan heen in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die onverdiende liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees, bly met elkeen van julle. Amen. U het nou ook tyd om daar in die eie in gebed stil te raak voor die Here, en dink ook daaraan om almal op te dra in hierdie tyd van nood, ook hulle wat geliefd is aan die dood afgestaan het, en vir die Here se bewaring en seën oor ons in hierdie moeilike tyd. Dankie.